geloof dat die meeste van julle weet dat ek nou vanmôre hier is met twee hoede op. Retire by my, spel jy nou nie met 'n I nie, 'n T-I-R-E nie, jy spel met 'n D-I-R-E, daar is net ander tyres opgesit. Want ek is nou van die begin van die jaar af, met die gunstigheid van die kerkraad wat daar vir toestemming verleen het aan die begin van die jaar, is ek ook by die Bybelgenootskap van Suid-Afrika betrokke as dan nou die streekbestuurder van die Ooskaap. En ek wil vanmôre regtig net so in 5 minute vir julle ietsie daarvan vertel. Maar as ek nou ietsie daarvan vertel, dan wil ek hê is hier 'n dogtertjie wat so 8 jaar oud is wat hier by my kan kom staan. 8 jaar. Okay, julle hier, julle is nou heeltemal te oud. Hierdie enetjie wat kom is baie mooier in elk geval as julle. Daar is 8 jaar oud. Begin by die story van 'n dogtertjie wat 8 jaar oud was. Haar naam was Mary Jones. Sy was 'n klein dogtertjie daar in 'n klein dorpie in Wallis. En sy het elke dag saam met haar papa en mama kerk toe gegaan elke Sondag. Maar in daardie tyd was daar nou nog baie minder Bybels as wat daar vandag is. En sy wou so graag haar eie Bybel gehad het. Die dominee het dan nou daar voorgestaan en hy het in die Bybel gelees. En die stories van die Bybel was vir haar wonderlik om te kan hoor. En sy wou graag ook haar eie Bybel hê. Maar wanneer sy gevra het of daar 'n Bybel was, dan het hulle gesê dat ongelukkig nie een gehad daar by die kerk. Maar dit was net die dominee wat die Bybel gehad het. Nou praat ons van 1786. 1786. Toe besluit sy, maar as daar dan nou nie 'n Bybel is, sy was 8 jaar oud, so groot, so oud, soos hierdie enetjie hier by my vanmôre. Toe besluit sy, maar sy moet 'n verskil maak, sy moet 'n verandering bring. En sy begin toe spaar vir haar vir 'n eie Bybel. En sy het 6 jaar lank gespaar vir haar eie Bybel. Toe sy toe sê, maar nou het ek genoeg geld om 'n Bybel in die hande te kan kry, toe sê hulle nee, maar die enigste persoon wat 'n Bybel het wat sy kan kry, is 40 kilometer van haar af, 25 myl in daardie dae. Nou 40 kilometer van hier van Dispatch af is oor Rofweg amper tot op Kirkwood, denk. En toe begin sy stap. Hierdie 14-jarige meisie wat op 8 jaar oud begin spaar het. En toe sy daar kom, toe kry sy by die dominee daar 'n Bybel. Sy het geldjies oorbetaal en toe moet sy daardie 40 km weer terugstap na haar huis. En die dominee was so geraak deur hierdie storie, die hele ding van Mary Jones, want dit was mos nou haar naam, dat hy na die kerkraad toe gegaan het en gesê het, kyk nou net wat het hier gebeur. En hulle het begin om toe te sê, maar ons moet 'n Bybel, ons moet 'n insameling hou, sodat ons vir mense 'n Bybel kan gee. En toe is dit hulle groot droom wat hulle uitspreek, maar sê, as dit dan nie net vir Wallis is nie, hoekom nie ook vir die hele wêreld. En daar in 1803 het die Bybelgenootskap in Wallis begin en so het hy uitgekring tot dat daar vandag omtrent in elke land 'n Bybel is. 'n Bybelgenootskap is wat die Bybel vertaal, wat dit druk en wat dit ook versprei. Nou daar gaan nie 'n dag verby wat daar nie versoeke op my tafel kom van mense, groepe, instansies, kerke, noem maar op, wat vra vir Bybels. En as ons nou dink dat almal in Suid-Afrika 'n Bybel het, dan maak ons nou 'n groot fout. En daarom is dit die visie van die Bybelgenootskap dat ons vir elke mens 'n Bybel sal gee. Daarvoor het ons ook die samewerking van die gemeentes nodig om ook hierdie Bybels uit te dra. Nou hierdie gemeente, weet ons mos nou oor jare met Pinkster word daar mos 'n fonds ingesamel, dan word ook onder andere Bybels daarmee aangekoop en dan versprei ons mos nou die Bybel sodat ons die woord van die Here ten by alle mense dan nou ook kan uitbring. Maar die Bybelgenootskap self is met 'n klompie projekte besig. Daar sien julle die projek Manna. Daar's 'n Bybelprojek vir arme mense, behoeftige mense waar ons vir hulle dan gesubsidieerde Bybels
gee, daar's 'n projek vir gevangenes om die woord van die Here daar by hulle te kan plaas. Daar's 'n geletterdheidsprojek, dis die mooiste ou boekies wat ook deur die departement van basiese onderwys onderskryf word. En dit is om graad 1 tot 3 kinders op 'n Bybelgebaseerde wyse dan ook te leer lees en skryf. En dan is daar ook die Bybelprojek vir graad 7 leerders, waar ons probeer om vir alle graad 7 leerders dan 'n Bybel in die hande te kan gee. Dit moet bekostigbare Bybels wees. Dit kos R100 om een Bybel dan beskikbaar te maak. Met elke R100 wat ons insamel, kan ons 'n Bybel vir iemand gee wat nie 'n Bybel het nie. En soos wat ek vir julle sê, daar's baie mense in ons land wat nie Bybels het nie. By die deure gaan julle so 'n boekmerkie kry. Kyk gerus daarna as jy bereid is om 1 liter melk in 'n maand of in 'n week minder te koop, dan kan jy een Bybel per jaar, kan jy of een Bybel per maand vir 'n jaar, dan kan jy dan ook asseblief so vir die Bybelgenootskap mee help. Maar onthou, ek sê dit oral waar ek kom, jou eerste verantwoordelikheid met jou dankoffer lê hier by jou eie gemeente, hier by Eendrag. Daai is so 'n bo en behalwe offer wat dan nou gedoen kan word. Daar's die manier waarop dit kan gebeur. Die jong mense hoef nou nie te vertel te word hoe werk hierdie goede nie. Maar as jy sommer net daai QR-code scan, dan kom jy by die Bybelgenootskap se rekening uit en dan kan jy so 'n bydrae maak. Want ons is met projek 1000 besig. Projek 1000 sê baie bietjies maak ook baie. As elke ene net R100 'n maand gee, dan kan ons die groot nood aan Bybels kan ons verlig. En dan wil ek sommer vir haar so 'n botteltjie gee. Julle gaan sien by die deure sal so 'n botteltjie van julle by die skole weet ons nou al daarvan. En baie dankie vir Frans Konradi wat vir ons ook al so 'n insameling gedoen het vir van die ander skole. As jy hierdie botteltjie vol R5 maak, dan kan jy een Bybel vir iemand gee. En neem gerus vir kinders veral, dan kan jy een Bybel vir 'n maatjie gee wat nie 'n Bybel het nie. So vlei wat die Bybelgenootskap se storie betref, is ek dan nou van môre uit. Baie dankie ook vir Eendrag wat ek weet weer met Pinkster ruim sal bydra soos in die verlede. Ons is eintlik die gemeente in die Ooskaap wat die ruimste bydra tot die Bybelgenootskap nou al vir baie jare. Baie dankie dat ons weer daar kan staan maak. Goed, jy kan gaan sit. Baie dankie. Kom ons word so 'n paar oomblikke stil en ons sonder ons af voor die Here. Here, ons sê Here, dis vir ons wonderlik om vanmôre hier by mekaar te kan wees, ook by so 'n besonderse geleentheid om as die kinders so by mekaar te wees, om ook vanmôre te kom hoor hoe dat jong mense sê ja vir Jesus, dat hulle U deel maak, dat hulle eintlik hulle lewe deel maak van U lewe, omdat U Uself al deel gemaak het van hulle lewe, soos wat U dit gedoen het deur die Heilige Gees in elkeen van ons lewens. Is dit vir ons 'n wonderlike voorreg om U te loof en te prys as die God wat van ewigheid tot in ewigheid regeer, as die God wat ver verhewe is bo alles wat ons kan dink, wat ons kan beplan en wat ons selfs kan bid. En nou sal ons bevoorreg om vanmôre te hoor hoe dat hierdie grote God ons kom groet en sê: "Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God julle Vader en Christus Jesus julle verlosser deur die kragtige werk van die Heilige Gees." Amen. Kom ons staan en ons sing ons vanmôre vanuit ons harte hierdie lied: U is die lig. Thank you.
Voordat ons nou vanmôre uit die woord lees, kom ons buig ons hoofde in gebed. Onse Vader wat in die hemel is, dis vir ons 'n wonderlike voorreg om nou by hierdie geleentheid die woord in ons hande te neem. Hierdie woord wat U deur eeue heen vir ons laat bewaar het, sodat ons is wat ons sopas gesing het ook kan hoor wat reg is, wat U wil vir ons lewens is. En vanmôre Here by hierdie geleentheid waar hierdie jong mense kom sê ek kies vir Jesus, wil ons vra dat U woord ook vir hulle, maar nie net vir hulle nie, vir elkeen van ons van besondere betekenis sal wees. En dat ons kan hoor wat die lewende God vir ons wil sê. Dit is ons gebed vanmôre as 'n gemeente, dat U woord tot in ons harte sal indring, want ons weet dat daar waar U woord op goeie vrugbare grond kom val, daar ontkiem dit, daar groei dit, sodat dit uiteindelik ook kan vrug dra tot U eer. En as daar nou een ding is wat ons van hierdie vir hierdie jong mense vra en bid, dan is dit juist dat hulle sal groei in hulle geloof, dat hulle sal groei in hulle verhouding met U. Ons weet dat U vir hulle sê, ek is saam met julle, ook in hierdie groeiproses, ek is saam met julle op pad deur die lewe. Mag dit wees, dat U woord vanmôre vir elkeen van ons van betekenis sal wees. En ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Nou, skriflesing vanmôre kom uit Matteus 16, ons gaan lees daarvan vers 13 af. Nou, as ons nou hier lees, dan hoor ons hoe dat Petrus 'n besondere belydenis doen. Ons gaan net nou in die prediking so 'n bietjie meer daaroor praat en daaraan aandag gee. Ons lees daarvan vers 13 af met hierdie tema van vanmôre. Ja, vir Jesus, en julle sal vanmôre ook hoor hoe dat elkeen van hierdie jong mense kom sê, ja, ek sê ja vir Jesus. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Hulle antwoord, party sê Johannes die Doper, party Elia, party Jeremia, of een van die profete. Maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Gelukkig is jy, Simon Bar-Jona, het Jesus vir hom gesê, want dit is nie 'n mens wat dit aan jou openbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat jy op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Toe het Jesus sy disippels beveel, om vir niemand te sê, dat hy die Christus is. Ons lees tot daar, uit die Here se woord. In ons teksvers, daar die belydenis van Petrus, in vers 16, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Nou, ek lees die story van Jim O'Neill wat 'n privaat vliegtuig gevlieg het van 'n dorp in Skotland met die naam Glasgow, wat ons nou ook al van weet, op pad na Colchester in Engeland. En terwyl hy so gevlieg het, ewe skielik het hy sy sig totaal en al verloor omdat hy 'n ligte beroerte aanval gekry het. En so in sy nood het hy geskarrel om die radio in die hande te kry en het hy 'n Mayday waarskuwingsboodskap aan die lugvaartbeheertoring gestuur. En toe die operateur daar in die lugvaartbeheerkamer toe nou hoor van hierdie Mayday boodskap, het hy dadelik 'n vlieënier van die Royal Air Force gekry om met sy vliegtuig amper bo op die vliegtuig van Jim Collins te vlieg. En van daar af het hy vir hom bepaalde aanwysings gegee van wat hy moet doen.
Die vliegnier het hom na die naaste landingsstrook toe gelei en toe hulle nou daar naby kom, toe vra hy vir hom, kan jy die landingsstrook sien? Waarop hy sê, nee, ek kan dit nie sien nie. En hy sê toe vir hom, maar moenie angstig wees nie. Hy sê, ek sal jou begelei, draai net 'n bietjie links, draai 'n bietjie regs, sak bietjie af, nog laer, stadiger, stadiger. En toe het Jim O'Neil geweet, dat hy daardie dag hierdie vliegtuig deur geloof in hierdie vlieënier sou moes laat land en nie deur sy eie goedheid en deur sy eie vermoë nie. Toe O'Neil se vliegtuig se wiele die landingsstrook tref, het dit in die lug opgewip, maar met die 8ste probeerslag het hy 'n volmaakte landing kon uitvoer. Nou ons, so moet ons nou erken, en so het ek vir julle as jong mense ook baie kere gesê, moet ook erken dat ons is baie kere ook maar geestelik blind. En ons moet een ding baie goed besef, en daaroor het ons ernstig met mekaar gepraat, dat die wêreld waarin ons leef, probeer met alle mag om vir jou geestelik blind te maak. Dis die duiwelse grootste vreugde, as hy dit kan regkry, dat ons oë van die Here Jesus afhaal. En dit is sy grootste vrees, dat 'n mens dwars deur jou lewe sal gaan, en deurentyd jou oë op Jesus sal hou. Die oomblik wanneer hy dit reg kry, dat ons oë van Jesus afhaal, die oomblik wanneer hy dit reg kry, dat ons geestelik blind raak, op daardie oomblik weet hy dat hy ons in die hande het, en dat hy in hierdie hele proses ons lewe totaal en al kan verongelukkig. Nou almal van ons hier wat nou al 'n pad deur die lewe gestap het, ons sal kan erken dat daar baie stemme is wat meeding om ons aandag in hierdie wêreld. En ek het vir julle ook gesê, van volgende jare, wanneer jy as te ware die groot mens wêreld instap, dan gaan die wêreld en die lewe vir jou anders lyk as wat jy tot nou toe dit beleef het. En daar gaan baie stemme, baie vreemde stemme wees, wat om jou aandag gaan meeding. Die groot vraag wat jy voortdurend vir jouself sal moet vra is, hoe gaan ek weet watter stem om te volg? Want die stem wat jy volg, bepaal die rigting van jou lewe. Jesus is hier saam met sy disippels in die gebied bekend as Caesarea Philippi. Nou in daardie gebied was daar 'n magdom vreemde invloede waaraan hulle blootgestel was. Daardie gebied was bekend veral vir die verskriklike klomp vreemde godsdienste wat die mense daar beoefen het. Maar die twee groot godsdienste, die was die Baal godsdienst wat niks anders as 'n vrugbaarheidsgodsdienst was, waar die mense in die naam van godsdienst en daardie Baal tempels niks anders as onsedelikheid bedryf. En aan die ander kant was daar die keiser wat homself as God beskou het en wat gesê het dat hulle hom moet aanbid. Keiser aanbidding was daar aan die orde van die dag. So ons kan hoor en sien dat hier 'n klomp vreemde stemme is wat om die aandag van hierdie disippels dan meegeding het. Klomp vreemde stemme wat wou hê dat die mense geestelik blind moet vlieg. Daarom hoor ons hoe dat Jesus vir sy disippels in vers 15 vra, wie sê die mense is ek? Nou as hulle vir Jesus moet antwoord op wie die mense sê wie hy is, dan sien ons dat hulle baie spraaksaam is. Maar die oomblik toe die Here Jesus vir hulle dit persoonlik kom vra, wie sê julle is ek? Is dit eintlik net Petrus wat die moed van sy oortuiging het om te sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. In hierdie woorde van Petrus
hoor ons eintlik die eerste belydenis van geloof van alle tye. En wanneer Petrus sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God, dan hoor ons hoe dat die Here Jesus sê, op hierdie belydenis van jou, en hierdie belydenis van miljoene gelowiges na jou, en dieselfde belydenis wat julle vanmôre ook kom doen as jong mense, sal ek my kerk bou. Dis die rots, hierdie belydenis dat Jesus Christus die Seun van die lewende God is, waarop God sy kerk bou. Dis asof Petrus vanoggend, soos julle jong mense dit ook net nou gaan doen, as te ware voor die Here kom staan en vir hom sê, Here, ek leef in 'n wêreld waar daar 'n klomp vreemde stemme is wat my van U af wil wegkry. 'n Klomp vreemde stemme wat wil hê dat ek na hulle moet luister. Here, ek leef in 'n wêreld waar daar so baie mense is wat eintlik besig is om geestelik blind hulle lewensvliegtuie te probeer vlieg vanuit hulle eie krag, maar in hierdie wêreld kom bely ek vanmôre, U is die Christus, die Seun van die lewende God. In hierdie wêreld wat probeer om vir my van God af weg te kry, kom sê ek ja, vir Jesus. En dit, liewe jongmense, is wat julle vanmôre ook vir die Here kom sê. Wanneer jy vanmôre kom sê, ja, vir Jesus, dan sê jy daardeur dat dit jou belydenis is, dat jy glo dat Jesus Christus die een is wat God gestuur het om aan 'n kruishou te sterf vir jou sonde persoonlik. Maar dat jy ook glo dat hy uit die dood het opgestaan het, sodat jy persoonlik saam met God tot in alle ewigheid kan lewe. Wanneer jy vanmôre kom sê, Here, ek sê vir Jesus ja, en sê jy, ek glo dat Jesus Christus die een is wat God gestuur is, die enigste een wat deur God gestuur is, die enigste Seun van die ware God, wat gekom het om my te verlos. Jou ja vir Jesus is vanmôre niks anders as 'n verklaring dat jy nie geestelik blind deur die lewe, die eie koers van jou lewe wil bepaal nie. Maar dat jy jou beheer van jou lewe totaal en al aan Jesus kom oorgee. Maar soos ek al baie keer vir julle gesê het, wil ek julle vanmôre weer waarsku en wil ek almal van ons waarsku. Die oomblik as ek ja sê vir Jesus, is daar bepaalde gevolge, bepaalde implikasies vir die res van my lewe. As ons nou verder hier lees in Matteus 16, dan sien ons dat dit interessant is dat die oomblik toe hulle hierdie belydenis maak van dat Christus die Seun van die lewende God is, kom die Here Jesus in vers 24 om vir hulle te sê, maar julle moet een ding onthou, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, hy moet homself eintlik doodmaak. En hy moet sy kruis opneem, hy moet sy geestelike, sy Christelike verantwoordelikhede moet hy opneem. Hy moet hom daartoe verbind en dan moet hy my volg. Jy hoor, jy moet jouself eers doodmaak, jy moet sterf in Christus, jy moet self sê, my lewe se beheer haal ek uit my eie hande en ek gee dit vir Jesus. En dan moet jy leef volgens dit wat die Here van jou vra en van jou verwag. Nie meer soos jy dink goed en reg is nie. En dan kan jy vir Jesus volg. Jou ja vir Jesus beteken dat jy vir God en dit wat hy van jou vra die belangrikste plek in jou lewe gee. Dit moet so 'n belangrike plek wees, die belangrikste plek, dat dit in jou lewe gesien kan word en dat dit gehoor kan word
wanneer jy praat. Nou Matteus 5 vers 14 en 16. Kom gee die Here Jesus vir ons op 'n baie praktiese manier 'n voorbeeld van hoe hy wil hê dat ons moet wys dat ons al ja gesê het vir Jesus. Hy sê in Matteus 5 vers 14, julle is die lig vir die wêreld. En dan gaan hy twee verse verder aan in vers 16 en hy sê, laat julle lig dan so voor die mense skyn dat hulle julle Vader wat in die hemel is kan dat hulle julle goeie werke kan sien en dat julle Vader wat in die hemel is verheerlik kan word. So hoor jy, laat jou lig so skyn dat mense nie so seer vir jou raak sien nie, maar dat hulle in jou vir Jesus Christus raak sien, vir God raak sien. So dra ons ons ja vir Jesus die lewe. Nou om 'n lig vir die wêreld te wees het veral drie betekenisse. En die eerste hiervan is dat jy jou klein liggie by die groot lig moet aansteek. O, lig brand nie uit homself nie. Kers brand nie uit homself. Nodig om by 'n ligbron ingeskakel te wees. Ons kers, ons lewenskers moet by die groot kers, by Christus aangesteek word. Ons ligbron is gelukkig niemand anders as Jesus Christus nie. Want hoor net wat sê hy van homself in Johannes 8 vers 12. Hy sê ek is die lig vir die wêreld. En hoor net wat gebeur wanneer jy jou lig by die lig van die wêreld aansteek. Hy sê wie my volg sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. As jy vanmôre bedoel wat jy sê, ja vir Jesus en jy kom steek jou lewenskersie hier aan, dan hoop ek dat daardie kersie by jou in die huis jou altyd daaraan sal herinner dat jou lig in Jesus Christus alleen kan bly brand. Die tweede betekenis van om 'n lig te wees vir die wêreld is dat jou klein liggie verdryf die grootste donkerte. As nou een ding wat soos 'n paal bo water staan, en dit is dat hoe klein 'n liggie ook al mag wees, die donkerte kan dit hoegenaamd nie verdoof nie. Lig verdryf donkerte. Donkerte verdryf nie lig nie. Jy kan dalk dink jou liggie is maar baie klein. Hy skyn maar baie flink. Maar God gebruik elkeen van ons lig. God gebruik jou vlammetjie dwars deur jou lewe. Daar waar jy is, sy lig te laat skyn. Party mense se ligte brand groot, ander se ligte brand klein. Die een lig is nie belangriker as die ander nie. God gebruik elkeen van ons se lig om van die wêreld 'n beter plek te maak. En dan die derde, jou klein lig word deur Jesus aan die brand gehou. Jy weet dit nou al baie goed dat die duiwel allerhande maniere baie mense gaan gebruik om jou liggie vir Jesus uit te doof. Hy gaan verskillende omstandighede en hy gaan verskillende mense gebruik om jou so ver te kry dat jou liggie kan doodgaan. Die enigste manier waarop jy kan sorg dat jou liggie nooit doodgaan, maak nie saak hoe moeilik en wat die omstandighede ook al is, is om naby aan Jesus te bly. Sy lig steek jou lig elke keer aan. En ek wil dit nou vanmôre vir julle kom demonstreer en ek hoop nou dat dit nog goed sal werk.
As dit nou nie hier goed werk nie, dan moet julle dit by die huis gaan doen. En dan sal julle sien dit werk eintlik baie goed. En jy sien, hierdie een lig kom ons sê, dit is Christus se lig. En hierdie is my en jou lig. Ag, gaan tye wees, wat dit dalk vir jou voel, my liggie gaan dood. Maar hoe nader jy aan Jesus beweeg en bly, hoe minder is die kans dat jou lig vir altyd sal dood wees. Hy het nooit aan hom geraak nie. Hy was net baie naby aan hom. Kan julle sien? Ja. Nooit sal jy sonder Jesus se lig in jou lewe so doodgaan dat sy lig nie weer jou lig aan die brand kan steek. Opname van daardie lugmagvlieënier se gesprek sluit af waar hy vir Jim O'Neill vra, kan jy die landingsstrook sien? Jammer, negatief, sê Jim O'Neill. Sê so, jy kan dit nie sien nie, maar sak net nog laag, nog laag. Dan die woorde, dis nou veilig om te land. Daar die oomblik kon Jim O'Neill sy vliegtuig dat land. Jou ja vir Jesus vanmôre. Kom sê jy, ek wil dwars deur my lewe, my lig vir Jesus laat brand. Jou ja vir Jesus beteken, dat hy jou altyd, dwars deur jou lewe, veilig sal het brand, sal het laat. Dat jy altyd veilig is in Jesus se teenwoordigheid. Amen. Heer ons God, het is vir ons so wonderlik om te weet dat U van ons lig maak vir hierdie wêreld. En dat hierdie lig nie uit onsself kom nie, maar dat dit skyn soos ons ook reg aan die begin gesing het. Dat dit skyn vir Jesus, omdat U ons aan die brand kom steek. Dit is elkeen van ons se gebed, Here, dat U hierdie jong mense se lig helder sal laat skyn in die wêreld waar hulle ook al bevind, en dat hulle voortdurend hulle ja vir Jesus sal uitleef deur 'n lig te wees vir die wêreld waar hulle ook al kom. Ons vra dit in die naam van die groot lig, Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Amen. So, terwyl julle nou bly sit, moet julle ook luister na die formulier wat veral vertel van wat dit beteken om belydenis van geloof af te lê. En veral ook om vir ons ander wat dit nou al baie jare reeds gelede gedoen het, om dan vir ons te bevestig dat dit ook is wat ons in ons lewe ook uitleef. Ek kry dit net gehoor hierso. Die openbare belydenis van geloof is ingestel om aan verbondskinders die geleentheid te gee om persoonlik voor God en die gemeente
rekenskap van hulle geloof te gee. So antwoord hulle op die toesegging van God se beloftes in die doop. In die doop het die Here ons kom sê, jy is myne, jy het dit nog nie eers geweet het nie, toe jy as kleintjies gedoop is, van môre kom sê hulle, ja Here, ek is u se. Om belydenis van geloof af te lê, beteken dat jy met die mond bely, wat jy ook met die hart glo, naamlik dat Jesus die Here is, dat hy die gesalfde, dat hy die Christus is, wat deur God gestuur is. Dit is 'n belofte wat jy maak om alleen op hom te vertrou, om te lewe volgens sy woord, getrou deel te neem aan die erediens, alle aktiwiteite van sy kerk, om te volhard in die gebed en om God op alle terreine van die lewe deur woord en daad te verheerlik. Voorts beteken jy die openbare belydenis van geloof dat jy verklaar dat dit jou opregte voorneme is om in hierdie belydenis te volhard en steeds daarin te groei. Aangesien jy die kerkraad oortuig het van jou genoegsame kennis van die Bybel en van die leer van die kerk en van jou persoonlike geloofsvertroue en om ook soos wat Jakob gesê het, hierdie te kom sê ek het die Here lief, en die kerkraad met blydskap toestemming verleen dat jy in die openbaar jou geloofsbelydenis mag aflê. Daarom gaan ek nou vir julle elkeen vra om persoonlik ook op hierdie vraag wat ek gaan vra te antwoord. Hierdie vraag wat dan ook daarop ingestel is dat julle vir die almal sê, ek sê ja vir Jesus. Terwyl julle so sit, gaan die sanggroep 'n lied sing en luister ook na die woorde daarvan. Thank you.
het pas geluister na 'n pragtige lied, pragtige woorde wat vir ons sê dis eintlik elkeen van ons se gebed behoort te wees om soos Jesus te wees. En baie van julle het ook in ons gesprekke gesê dis tog wat jy graag wil hê en graag wil wees om soos Jesus te wees. En ek gaan vir julle vra nou hier voor die kantoor te kom staan en om dan te luister na die vrae wat julle vra. Eintlik is julle veronderstel om na my toe te kyk, want dit is goed. Kyk dan nou maar daai kant toe, ek wil net oor julle gepraat het. Ja. Hierdie vier vrae wat vir hulle gevra word, is vrae wat met hulle baie intensief deurgegaan is. So hulle weet van môre presies wat hierdie vrae is en wat die betekenis dan daarvan is. Maar ek wil dit dan ook voorhou sodat ons geslag weer kan onthou wat dit is wat vir ons ja gesê. Dis vier vrae, vier lewensbelangrike vrae, soos wat ek vir julle gesê het, met vier lewensbelangrike antwoorde. En die eerste vraag is niks anders te as jou verklaring. Glo jy dat die leer soos in die Ou en die Nuwe Testament en in die artikels van ons kerk hier geleer word, wat in die hele storie van God met ons deur die Bybel, dat dit vir ons waar is, glo jy dat dit die volkome leer van saligheid is, van ons verlossing is. Glo jy met ander woorde dat jy dit as jou persoonlike belydenis daar staan, aanvaar jy dat dit die ware en volkome leer van die verlossing is. En verklaar jy dat dit jou persoonlike geloofsvertuiging is en bely jy daarmee vir Jesus Christus as jou persoonlike verlosser. Baie duidelik ook vir hulle gesê dat niemand van ons gaan die hemel binne op die rug van iemand anders nie. God vra hierdie belydenis van jou persoonlik. Ten tweede, beloof jy om as lidmaat van die gemeente van Christus deur sy genade, hoor, deur sy genade, deur sy krag, in hierdie belydenis van die leer tot die einde van jou lewe te volhard. Anderswoorde sal jy voortdurend sorg dat jy naby aan hom bly, sodat as jou kersie wil doodgaan, dit deur Christus weer aangesteek kan word en dat jy ook alle ander leringe wat daarvan afwyk verwerf. Ten derde, hierin kom sê jy, Here, ek het u lief en is dit niks anders dan nie as 'n belydenis dat jy die Here liefhet. Beloof jy om te dien volgens die eise van sy woord, nie soos wat ons dink reg is nie, maar soos God in sy woord dit vir ons uitstipel. Beloof jy om sy naam getrou te bely voor die mense en om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem. Dan hoor jy dat jy onthou jy soos daai mure wat ons na gekyk het, dat jy so besig soos 'n muur sal wees om ook die Here te dien deur die kerk. En dan ten vierde, beloof jy dat jy onderwerp aan die kerk se opsig eendig. Jy kom sê vanmôre ook vir die almal wat hier is en al die gelowiges waar jy ook al gaan bevind, dat hulle moet sorg dra vir jou, dat hulle vir jou moet help om op God se pad te bly volhard. Nou, julle gaan nou dit elke een persoonlik doen, as ek nou hieronder gaan staan, en julle moet nou net so 'n bietjie terug staan asseblief, en julle kan nou maar omdraai na die gemeente toe, en dan gaan ons met die res van die seremonie gaan ons aangaan. Ek het vir elkeen van hierdie jong mense gevra om vir my 'n foto te gee van toe hulle nou babas was, toe hulle klein was, en ook een foto te gee nou dat hulle groot is, en veral dit waarvoor hulle lief is, en wat hulle passie is. En om dan nou ook vir my die Bybel teksvers te gee,
wat vir hulle belangrik is in hulle lewe en waarop hulle dan ook hulle lewe dan wil skoei. Nou sal julle sien dat daar 'n paar van hierdie teksverse is wat met mekaar ooreenstem, wat ook goed en reg is, so elkeen van hulle met 'n ander bepaalde betekenis wat hulle dan ook daaraan heg. Nou wat vanmôre gaan gebeur is dat die een se naam en die foto's gaan hier op die skerm verskyn en dan gaan daardie eenetjie na my toe kom en wanneer hy of sy by my is, gaan ek net so ietsie sê, dan doen die Jakkie toe wat hier by die doopvont gaan staan, want soos ons mos nou gehoor het ook in die formulier, daar is 'n baie noue verband tussen ons doop en ons belydenis aflegg. By ons doop het ons gehoor dat die Here vir ons sê, ek maak jou myne, jy behoort aan my, en deur die belydenis van geloof, kom sê ons vir die Here, ek aanvaar u as die eienaar, as die besitter van my lewe. Daarom verbind ek my daartoe, om ook my lig vir u in die wêreld te gaan laat skyn. En om die Jakkie gaan in jou regterhand, want die regterhand is die simbool van dat ons werk, nee, gaan in die regterhand vir jou 'n waterkruis trek. Daardie waterkruis wil jou juis herinner daaraan, dat waar jy kom, moet jy aktief vir die Here wees en moet jy jou lig vir hom laat skyn. En dan dit dan nou klaar het. Okay, dan kom ons begin. Is nou nie alfabetiese volgorde nie, ons wil dit nie soos 'n prysuitdeling by 'n skool laat lyk, maar dit so werk nie, ons wil dit so spontaan as moontlik, soos wat hulle foto's ook vir my gestuur het. Nou kyk hierso, die eerste enetjie wat daar is, is Sanay. Sanay, waar is jy? Waar is daai mikrofoon hier agter jou? Nou, hier is nou 'n mikrofoon, waar is die ene? Ek hulle maar in hierdie ene praat. Sanay, vir Sanay is dit verskriklik belangrik om in die regte verhouding met die Here te lewe. En wat vir my wonderlik is, is dat in my gesprek met haar, sy gesê het haar groot droom is om eendag ook 'n familie te hê en 'n gelukkige familie te hê soos die een waarin jy tans is. En met daardie ingesteldheid glo ek sal die Here altyd vir jou help. Nou wil ek vir jou vra dat jy sê ja vir Jesus en dan daarna gaan steek jy jou kersie aan by die groot kers en dan kom jy hier na toe. Sy het gesê ek dan, hy sê ja vir Jesus. Ja. En dan Monique, is wonderlik om te hoor uit ons gesprek het dat jy elke dag baie hard werk aan jou verhouding met die Here, want dis mos nie iets wat mens kan sê, dis nou reg goed en klaar nie, dis 'n voortdurende proses. En wat ook vir my wonderlik is, is dat jy die ingesteldheid het om deur jou lewe vir mense te wys dat jy lief is vir Jesus. Mag dit so wees dat jy jou liggie altyd vir ons sal laat skyn. Ek Monique sê ja vir Jesus. Nou as julle die volgende foto sien, dan wil ek sê die eerste reaksie van Regina toe sy hierdie foto sien is om te sê, joh, maar jy het daarom nog baie hare gehad toe. Lyken het 'n omgee hart en wat vir Lyken gelukkig maak is as sy vir ander mense kan help en as sy vir ander mense in hulle lewens kan aanraak om die lewe vir hulle makliker te maak, né? Nee? En met jou liggie wat sal skyn vir Jesus, glo ek dat jy dit altyd sal regkry om die wêreld vir ander mense 'n beter plek te maak. Mieke, toe ek vir Mieke gevra het wat is vir haar belangrik in haar lewe tot op hierdie stadium, toe sê sy vir my is dit baie belangrik om tyd saam met my gesin deur te bring. Onthou jy dat ons so daaroor gepraat het
En die Here het vir jou wonderlike gawes gegee en dit is vir my net so wonderlik om te kan hoor dat mense sê sy wil hierdie gawes wat sy aanwend sodat dit ook vir ander mense tot voordeel kan wees. Daai manier gaan jy jou lig vir Jesus laat vry. Laat skry. Ek moet sê, Lord Jesus. Inge het 'n baie sagte hart. En haar sagte hart maak dat sy altyd vir die ander dalk sal help en bystaan, hè. Maar dat sy ook beslis kan optree as dit gaan tot die voordeel van ander mense. Wat vir my wonderlik is dat jy gesê het soos wat Jesus 'n verskil in jou lewe gemaak het, so wil jy ook 'n verskil in ander mense se lewens maak. Jy sal dit reg kry as jy jou lig vir hom die hele tyd laat skyn. En dit sê ook Jesus. Wat doen ek jou nou vra, wat is haar passie? Dit sê sy om te eet. Dit sal jy eintlik so lyk as ek na jou kyk hier. Maar Inge is vol energie. Kunei is vol energie en waar sy is daar gebeur dinge. En haar grootste begeerte, en dis wonderlik Kunei, is om elke dag al nader aan die Here te beweeg. En ek glo dat jy dit gaan regkry omdat jou lig en Jesus se lig die hele tyd by mekaar is. Ek ken dit sê Jesus. Ek vra baie kere vir die jong mense, maar wat sal maak dat hulle weet hulle het sukses in hulle lewe bereik? Toe ek dit vir Danry vra, toe is daar 'n wonderlike, wil ek amper sê, geloofsvolwasse antwoord. Hy sê ek sal weet ek het sukses in die lewe behaal as ek groei om Christus al meer in my lewe te hê en as ek al meer die mens kan wees wat Christus my gemaak het. Andrei, mag dit vir jou 'n wonderlike voorreg wees dat jou lig vir Jesus te laat skyn. Ek dank U sê God Jesus. Nou hierdie Dandre Lennert, hy is die gentle giant hier onder ons met 'n hart van goud. En sy grootste pas, ek glo as jy jou lig vir Jesus laat skyn, sal jy dit regkry Dandre, is om vir mense van Jesus te leer, maar dis eintlik jou groter passie nog, is om veral vir kinders van Jesus te leer. En mag die Here jou op plaas op 'n plek waar jy so verskriklike groot invloed vir die Here in kinders se lewens kan hê. Jy sal reg kry as jy lig die hele tyd vir Jesus brand soos nou. Ek Andre was sê ja vir Jesus. Ek sal nou nie hier in die kerk sê wat die woorde is wat ek en hy gepraat het, want daar waar Jordan is daar altyd wat ek het sê, nie, ek kan nie dit sê nie. Daar waar hy is daar altyd katte kwaad. Ek weet nie, dis mos nou hierdie, jy kan maar self jou eie woorde aan die res gaan hê. Dis hierdie goede wat 'n mens van jou pa af erf. Jy weet, dis daai soort van dinge. Hy's altyd aan met die een of ander ding, stoutigheid, maar dis daar 'n mooi stoutigheid wat gebeur. En Jordan is lief vir die Here en hy is lief vir die veld en hy wil voortdurend groei in sy verhouding met die Here. En ek glo dat jy dit sal regkry as jy jou lig hierdie hele tyd vir Jesus laat skyn. Ek Jordan sê ja vir Jesus.
Leon se groot ingesteldheid is om nie net elke dag nie, maar amper elke sekonde, elke minuut van die dag moeite te maak met jou verhouding met die Here. Dit is die belangrikste verhouding vir jou in jou hele lewe. En hy getuig daarvan dat in sy lewe die Here al baie kere jou gebede verhoor het, nê. En dit beteken dat hy sê hy nooit maar nooit sal moet opgee, maak nie saak hoe groot die uitdaging ook al is. En mag jy met jou liggie wat altyd vir die Here brand, mag jy dit reg kry om die uitdagings altyd te oorkom. Ek vir jou sê waar vir Jesus. In ons gesprek het jy gesê, jy kan eintlik nooit tevrede wees met jou verhouding met die Here, en hoewel die Here, jou verhouding met die Here vir jou verskriklik belangrik is, moet daar altyd groei wees, en dit het jy gesê, en dit is wonderlik, want dit kan gebeur dat daar sommige mense dink, maar ek is nou daar op my plek in my verhouding met die Here, maar jy sê, ek wil altyd groei, ek wil altyd meer wees, nog as dit. Nou hy wil ook graag een dag vir die bokke speel, nommer 6 flank vir die bokke, en die Here het aan jou wonderlike talente gegee ook, vermoëns gegee, loei, en mag dit wees dat jy met die lig van die Here Jesus op hierdie drome van jou sal het waar word. Ek wil sê ja vir Jesus. Nou, Luke is 'n jong mens wat nie bang is om te sê dat hy sy hele lewe vir die Here gegee het, nie, en dat jy jou aan die Here ook toewy. Hy is 'n reguit persoon, maar hy is daarom nooit ongeskik nie. En mag dit wees, Luke, dat jy ook so deur jou lewe dit sal regkry ook vir die Here te bly opstaan en met hierdie toewyding wat jy nou het dwars deur te lewe deur die boek vir Jesus te laat skryf. Ek wil sê ja vir Jesus. Lokale wat vir my goed was dat in ons gesprek het jy vir my vertel van hoe goed dit vir jou was om daar tydens ons kamp te kon beleef hoe ander mense leef, toe ons met daardie uitreik na die minder bevoorregtes toe gegaan het, nee. En hoe sy gesê dit het haar oë eintlik oopgemaak vir hoe ander mense lewe wat baie minder bevoorreg is as ons. En dit het ook daartoe gelei dat dit jou groot passie is om met kinders veral oor die Here te praat. Soos wat jy ook daar gedoen het in die stof gesit het en met hierdie klomp kleintjies dan oor die Here gepraat het. En ek glo dat jy hierdie passie sal uitleef omdat jy jou lig die hele tyd by Jesus se lig sal hou. Ek kom sê ja vir Jesus. Nou Mieke het 'n oop en 'n baie spontane gehaarde wat dit altyd vir mense lekker maak om in jou teenwoordigheid te wees, omdat jy dit vir mense lekker maak om saam met jou te wees. Ek het 'n groot vriend wat altyd sê, is lekker om 'n mens te wees, want dan moet jy 'n lekker mens wees. Nou Mieke is een lekker mens by wie een mens graag wil wees. En as jy is hierdie oop persoonlikheid van jou wat ook maak dat mense toegang het tot jou. En haar groot pas, wonderlik om dit te hoor van 'n jong mens, is dat sy die uitlewing van die vrug van die gees 'n impak wil maak op ander mense se lewens. Mieke, mag dit jou ook so te beurt val dat jy dwars deur jou lewe met jou lig wat vir Jesus skyn 'n groot impak op mense se lewens sal hê. Ek Mieke sê ja vir Jesus. Shantay. Shantay is altyd vriendelik en opvaardig en sy hou daarvan om vir ander mense raad te gee. As 'n klein dogtertjie het jy eintlik in die konsistorie gelewe, nê? As jy saam met tannie Rita altyd daar was. En dis wonderlik dat jy ook dan nou so tot
jong vrou ontwikkel het en dat jy vir ander mense ook daar wil wees en vir hulle wil help en wil bystaan. Haar verhouding met die Here is vir haar geweldig belangrik. En daarom glo ek sal jy op jou lig dwars deur jou lewe by Jesus laat skyn. Ek sal by sy hoor vir Jesus. Janette is maar baie stil van geaardheid, maar dit beteken nie dat sy ook oop en toeganklik is vir mense wat jy goed ken nie, nee, en dat jy daar ook die gawes wat die Here vir jou gegee het uitleef. En wat wonderlik is dat sy sê sy het in haar lewe het sy agtergekom dat sy te alle tye op die Here kan vertrou en dat die Here altyd by jou is elke dag van jou lewe. En dat hy dan ook jou lig in hierdie wêreld sal inskyn. Ek gaan net sê ja vir Jesus. Van hy slawe, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Dan hy. Baie kere soek jong mense na groot en wonderlike dinge. Vir dan hy is die klein dingetjies in die lewe baie belangrik en om deur die klein dingetjies te wys dat sy omgee. En wat vir jou mos nou gelukkig maak is om die Christelike waardes wat jy vir jouself daar gestel het, wat jy in die woord van die Here vind, om dit uit te lewe. En ek glo dat jy dit altyd sal regkry omdat jou lig vir die Here Jesus sal skyn. Ek kan hy sê ja vir Jesus. Shannon, ek weet nie met dit nou met jou Engels praat nie, want sy het so baie keer sommer met my Engels gepraat. Haar geloof is vir haar by verre die belangrikste in haar hele lewe en om dit uit te leef is my wonderlik dat sy sê dit gaan nie maar net daaroor om te glo nie, dit gaan juist daaroor om ook hierdie geloof uit te leef. Is wonderlik en jy het vir my gesê dat jy graag wil groei nog ook in jou verhouding met die Here en dat jy voortdurend meer van hom wil leer. Ek sal dit reg kry want jou lig skyn nou al vir Jesus. Action and see your faces. Simeon is iemand met 'n baie sensitiewe hart. Hy is gaaf, hy is goed, hy is gentle en hy wil net nooit iemand seermaak. En hy is op sy gelukkigste, dit sien ons ook daar op die foto, nê. Hy is op sy gelukkigste as hy is tussen die mense wat hy lief het en wat vir hom lief is, nee. En Simeon, mag die Here vir jou altyd die lig in jou lewe wees om so gaaf en sensitief te bly, want dit maak dat jy ook 'n hart het vir ander mense. Simeon, sien jy ek weet nou net nie kan daai foto is dit agter die paal geneem. Is dit agter julle eie paal geneem? O, dan is dit goed dat dit agter julle eie paal geneem is. Kyle is 'n vriendelike en 'n hardwerkende mens wat ook 'n sagte hart het wat vir mense omgee. En wonderlik ook om by jou te hoor, Kyle, dat jou groot droom vir jou lewe is om eendag 'n stabiele lewe te hê waarin God die middelpunt van jou lewe is. En ek glo dat jy dit regtig sal regkry omdat God nou ook al vir jou belangrik is en hy die middelpunt van jou lewe is om jou lig ook altyd te laat brand. En daar sê daar vir Jesus. Kyle Nicholas Smit, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen.
kort moet eintlik van môre hier op krikke staan. Nou eers die keer in 'n lang tyd wat jy sonder dit hier is. Kort daar waar hy is, daar gebeur dinge ook, daar's dinge altyd aan die gang. Kort hou van uitdagings en van opwinding. Hy hou daarvan om self uitgedaag te word en om dan ook die dinge te laat gebeur. En hy bely en verklaar dit dat jy nooit tevrede kan wees met jou verhouding met die Here en dat jy ook altyd daarin moet bly. As jy nou hierdie pad volgende jaar gaan loop deur in die verre vreemde wat jy gesê het, dan glo ek plaas die Here vir jou ook daar sodat jy jou lig kon skyn. Ek wil sê of Jesus. Jordaan is 'n stil van geaardheid. Hy is heeltemal gelukkig as hy alleen is. Hoewel hy sê hy is nooit alleen nie, want die Here is mos altyd by hom. En dat hy dit ook so bely. En hy glo in die Here en hy glo daarin dat die Here ook vir hom sal help om in sy lewe te groei, om die mens te wees wat God jou bedoel het om te wees. En Jordaan, maak jy met jou lig wat vir Jesus skyn, ook altyd die mens wees wat God jou gemaak het om te wees. Ek wil dan sê aan Jesus. Het jy dan ook daai foto's geneem waar jy maar vir die afskop nadat jy hulle geskoor het? Is dit nogal so? Ek weet nie van 'n uitdaging wat vir jy dan te groot is. Hy sien eenvoudig kans vir alles. As ek nou aan iets kan dink, 'n beeld in 'n goeie sin van die woord, dan is Jayden soos 'n fox terrier. Hy is nie die grootste wat daar is nie, maar die hart van 'n leeu. En dis ook wonderlik dat daar niks in hierdie lewe is wat jou kan onderkry nie. Dis wat hy sê. En wat ook wonderlik is dat jy sê jy wil elke dag aan nader aan die Here lewe. En hoor nou net hier, hy sê sy droom is om ook eendag sy kinders sy verhouding met die Here te leer. Jy sal dit reg kry in jou lig die hele tyd om te laat skyn. En Jayden sê aan Jesus. Iemand is daai foto geneem voor op na reisies. Ja, want as dit altyd na die reisies is, lyk die karre nie meer so nie. Dan het hulle gestamp en gestikkend, nê. Nee, ja. Iemand is dis wonderlik. Toe ek met hom praat, het hy net een lewensdroom en sy lewensdroom word ook in hierdie teksvers van hom word dit na vore gebring dat hy weet dat die Here vir ons hierdie lewe gegee het, maar dat niks opweeg in die lewe waarvoor ons nou eintlik waarheen ons op pad is. En dat sy groot lewensdroom is om 'n goeie, om 'n besondere pad met die Here te loop. Wonderlik so, en die Here het vir jou 'n vriendelike mens gemaak, goeie geaardheid, wat ander altyd bereid is om ander mense te help. En mag jy so met die lig wat van die Here Jesus skyn, dit ook op jou lewenspad altyd so beleef. Ek, Ramon, sê ja vir Jesus. Nou, Jayden is 'n jong mens wat vanuit die woord van God vir homself baie bepaalde lewensreëls daar gestel het, nê? Nee, dit het jy vir my gesê. En dat niks en niemand jou eintlik van hierdie lewensreëls sal afkry. Dis wonderlik dat jy bereid is om come hell or high water by daardie reëls wat die Here se woord vir jou gee om daarby te staan. Wonderlik dat jy op so 'n jong leeftyd dit al wil doen, en hy werk voortdurend daaraan om sy verhouding met die Here te verbeter. Hy sê mens kan nooit tevrede wees nie. Dit is reg ook so. Elke dag moet 'n mens groei. En jy doen dit deur jou lig vir Jesus te laat skyn. Ek sê dit, hy sê ja, Jesus.
Nou gaan dis hel. Sy is, vir die wat nou nie weet nie, sy is Kala se ma. Gaan sy vir ons vir hulle. Gaan sy vir die mense. Here moet ons weet dat ons in hierdie wêreld altyd maklik gaan hê. Ja, hierdie wêreld en bose gaan probeer om hierdie kers liggies van hulle dood te spoor. Here, en daarom bid ons vir U seën oor elke jong mens.
wat hier voor ons staan. Ons bid dat Here sal beskerm deur die Heilige Gees. Here, ons bid dat hierdie geloof wat ons volgens lei sal groei en sal sterker word, en Here, sodat hulle deur elke woord wat hulle sê, elke ding wat hulle doen, U naam sal verheerlik. Here, of nou die skool is, die universiteit is, of hulle werkplek is, of in hulle huis is eendag, Here, mag U geloof wat hulle bely in hulle hart en baie, so die hele wêreld kan sien dat hy ja gesê het vir Jesus. Ja, elkeen van ons wat in volgende lewe is ook daarin herinner, Here, dat ons ook nie net met ons monde moet bely, maar met ons lewe moet wees. Daarom, Here, nie net die jong mense nie, maar ook ons as gemeente, elke kind van U wat volgende in hierdie diens is, mag ons lewe onbeskaamd, passievol tot eer van U. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus, die naam oor alle name. Amen. Hierdie jong mense het elke nou hierdie kersie wat hulle lewe en hulle lewenslig nou voorstel. Ek gaan nou vra dat soos wat julle na die banke toe gaan, kom sit julle julle kersies brandend hierso by die groot Christuskers dan nou ook neer, want op daardie wyse simboliseer ons, al is ons een, is ons ook almal saam deel van God se kerk, en dan so vorm ons ook 'n groot lig. So julle kan dit hier neersit, en dan wanneer alles klaar is, kan julle weer julle kersie hier kom aan. Intussen kan ons dan ook nou ons offergawe aan die Here bring.
ontvang die seën van die Here, nie net hierdie jong mense van môre nie, maar almal van ons. Laat ons ons lig vir God en sy koninkryk laat skyn. Die Here sal jou seën en jou genadig wees. Die Here sal vir jou bystaan en vir jou hulp gee. Die Here sal deur sy gees sy lig in jou lewe laat skyn. Amen.